Goeiemiddag, Alza Hiese van Feed a Child. Ek stap hier in by die Russell Stein groep in Pretoria. Ons moedig alle maatskappye aan om 'n drop-off zone box by hulle werke te sit vir hulle personeel en ook vir hulle kliënte om ons te help om goedere in te samel vir die Feed a Child Charity Shops wat deel is van ons selfonderhoudbaarheidsprogram. Soos julle kan sien, kan nou enige iets soos boeke, klere, elektriese items, speelgoed, puzzles, ag enige iets wat in jou huis is wat jy nie meer nodig het nie, maar wat bruikbaar is, vir ons in hierdie boks sit. Dit is ook goeie blootstelling vir Feed a Child, so kom ons kyk so 'n bietjie wat het hulle personeel ingegooi. Soos julle kan sien, daar is skoene, daar is klere. Jene tog, alles wat baie kan help met ons organisasie se fondsinsameling. Ek het ook hierso vir Dora van die Russell Stein groep. Sy is die vriendelike ontvangsdame wat ons altyd ontvang en wat die personeel aanmoedig om goedjies in die boks te gooi. Dora, baie dankie en jy moet asseblief vir al die personeel sê ons sê vreeslik dankie vir hulle ondersteuning. Daar sê Russell Stein groep van Pretoria, hulle ondersteun Feed a Child met 'n drop-off box en ons moedig julle almal aan om dieselfde te doen. Dankie.